Welkom by Oomblik in die Woord saam met Dr. Raymond Lombard, waar ons in volgende 365 dae deur die hele Bybel neem, Oud en Nuwe Testament. Gaan vandag na raymondlombard.com, kry jou Bybel leesprogram en volg saam deur 'n Oomblik in die Woord. Geniet dit. Jeremia hoofstuk 7. Die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Staan in die poort van die huis van die Here en roep hierdie woord daar uit en sê, hoor die woord van die Here, o julle Juda, wat deur hierdie poorte ingaan om die Here te aanbid. So sê die Here van die leerskare, die God van Israel, maak julle weë en julle handelinge goed, dat ek julle kan laat woon in hierdie plek. Vertrou nie op bedrieglike woorde nie, wat sê, die Here se tempel, die Here se tempel, die Here se tempel is dit. Maar as julle jul wee en julle handelinge waarlik goed maak, as julle waarlik reg doen onder mekaar, vreemdeling, wees en weduwee nie verdruk nie, en geen onskuldige bloed in hierdie plek vergiet nie, en agter ander gode nie aanloop tot jul eie skade nie, dan sal ek julle laat woon in hierdie plek, in die land wat ek aan julle vaders gegee het, van eeuw tot eeuw. Kyk, julle vertrou op bedrieglike woorde wat nie baat nie. Sal julle steel, doodslaan en overspel bedrywe en vals sweer en verbaal of verrook laat opgaan en agter ander gode aanloop wat julle nie ken nie en dan kom staan voor my aangesig in hierdie huis waaroor my naam uitgeroep is en sê, ons is verlos om al hierdie gruwels te doen? Is hierdie huis waaroor my naam uitgeroep is, 'n spilonk van moordenaars in julle oë? Ook ek, kyk, ek het dit gesien, spreek die Here. Want gaan tog na my plek wat in Silo was, waar ek my naam vroeër laat woon het, en kyk wat ek daaraan gedoen het weens die boosheid van my volk Israel. Omdat julle dan nou al hierdie dinge gedoen het, spreek die Here, en ek met julle gespreek het, vroeg en laat, maar julle nie geluister het nie, en ek julle geroep, maar julle nie geantwoord het nie, daarom sal ek aan die huis, waaroor my naam uitgeroep is, waar julle op vertrou, en aan die plek wat ek aan julle en julle vaders gegee het, doen soos ek aan Silo gedoen het, en ek sal julle van my aangesig wegwerp, soos ek al julle broers, die hele geslag van Efraim, weggewerp het. En jy, bid nie vir hierdie volk nie, en hef vir hulle geen smeking of gebed op nie, en dring by my nie aan nie, want ek sal na jou nie luister. Sien jy nie wat hulle in die stede van Juda en op die strate van Jerusalem doen nie? Die kinders maak hout by mekaar, en die vader steek die vuur aan, en die vrou knie deeg om koeke te maak vir die hemelkoningin en vir ander gode drankoffers uit te giet om my te terg. Terg hulle my, spreek die Here, doen hulle dit nie aan hulle self tot beskaming van hulle aangesig nie? Daarom, so sê die Here, Here, kyk, my toren en my grimmigheid sal uitgestort word oor hierdie plek, oor die mense en oor die diere en oor die bome van die veld en oor die vrugte van die land, en dit sal brand en nie uitgeblus word nie. So sê die Here van die leerskare, die God van Israel, voeg julle brandoffers by julle slagoffers en eet vleis, want ek het met julle vaders, op die dag dat ek hulle uit Egipte uitgelei het, nie gespreek nie en hulle geen bevel gegee in verband met brandoffer of slagoffer nie. Maar hierdie saak het ek hulle beveel, namelijk, luister na my stem, dan sal ek vir julle God wees, en julle sal vir my 'n volk wees, en wandel net in die weg wat ek julle beveel, dat het met julle goed kan gaan. Maar hulle het nie geluister en geen gehoor gegee nie, maar gewandel in wat hulle in die verharding van hul bose hart beraadslag het, en hulle het agteruit gegaan en nie vooruit. Van die dag af dat julle vaders uit Egipte land uitgetrek het,
tot vandag toe het ek na julle al my knegte, die profete, gestuur, dagliks, vroeg en laat, maar hulle het na my nie geluister en geen gehoor gegee nie, maar al net verhard. Hulle het dit erger gemaak as hul vaders. Ook moet jy al hierdie woorde aan hulle meedeel, maar hulle sal jou nie na jou luister nie, en jy moet na hulle roep, maar hulle sal jou nie antwoord nie. Sê dan vir hulle, dit is die nasie wat na die stem van die Heere hulle God nie geluister het nie, en die tuchtiging nie aangeneem het nie, die opregtheid het verdwyn en is uitgeroei uit hulle mond. Skeer jou mooi hare af, o Jerusalem, en gooi dit weg, en hef op die kaal heuwels klaaglied aan, want die Heere het die geslag van sy grimmigheid verwerp en verstoot, want die kinders van Juda het gedoen wat verkeerd is in my oë, spreek die Heere. Hulle het al vervoeisels gesit in die huis waaroor my naam uitgeroep is, om dit te verontreinig, en hulle het die hoogtes van Tofet gebou, wat in die dal van die seun van Hinnom is, om hulle seuns en hulle dogters met vuur te verbrand. Iets wat ek hulle nie beveel het nie, en in my hart nie opgekom het nie. Daarom, kyk, daar kom daar, spreek die Heere, dat nie meer gesê sal word, Tofet in die dal van die seun van Hinnom, maar Moorddal. En hulle sal in Tofet begrawe, dat daar geen plek sal wees. En die lyke van hierdie volk sal dien as voedsel vir die voëls van die hemel en die diere van die aarde, sonder dat iemand hulle skrik maak. En ek sal uit die stede van Juda en uit die strate van Jerusalem laat ophou die stem van vreugde en die stem van vrolijkheid, die stem van die bruidegom en die stem van die bruid, want die land sal 'n puinhoop word. Hoofstuk 8. In die tyd, spreek die Heere, sal hulle die bene van die konings van Juda en die bene van sy vorste en die bene van die priesters en die bene van die profete en die bene van die inwoners van Jerusalem uit hulle grafte uithaal, en hulle sal dit uitsprei voor die son en voor die maan en voor die hele leer van die hemel wat hulle liefgehad en gedien het, en waar hulle agteraan geloop het, en wat hulle gesoek en waarvoor hulle hul neergebuig het. Dit sal nie versamel en begrawe word nie. Mis sal dit op die aarde wees. En die dood sal bo die lewe verkies word deur die hele oorblyfsel. Die wat oor is van hierdie bose geslag en al die plekke waarheen ek hulle verdryf het, spreek die Heere van die leerskare. En jy moet vir hulle sê, so spreek die Heere, sal iemand val en nie weer opstaan nie? Of sal hy weggaan en nie weer terugkom nie? Waarom is dan hierdie volk, Jerusalem, afkeerig met 'n aanhoudende afkeerigheid? Hulle hou vas aan bedrog, hulle weier om terug te keer. Ek het geluister en gehoor, hulle spreek wat nie reg is nie. Daar is niemand wat berou het oor sy boosheid, dat hy sou sê, wat het ek gedoen nie? Elkeen spring weg in sy loop soos 'n perd wat storm in die geveg. Selfs 'n groot sprinkaanvoël aan die hemel ken sy bepaalde tye. En 'n tortelduif en 'n swaalkie en 'n kraanvoël neem die tyd van hulle koms in ag. Maar my volk ken die reg van die Here nie. Hoe durf julle sê ons is wys en die wet van die Here is by ons? Waarlik, kyk, bedrieglik werk die leunpen van die skrywers. Die slim mense kom in die skande, is versla en verstrik. Kyk, hulle het die woord van die Here verwerp. En watter wysheid sou hulle hê? Daarom sal ek hulle vroue aan ander gee, en landerye aan veroweraars, want van die kleinste tot die grootste maak hulle almal onregverdige gewins. Van die profeet tot die priester pleeg hulle almal bedrog, en hulle genees die verbreking van die dogter van my volk op die maklikste manier deur te sê vrede, vrede, terwyl daar geen vrede is.
hulle kom in die skande, omdat hulle gruwels bedryf het. Tog skaam hulle nie in die minste nie, en weet nie om te bloos nie. Daarom sal hulle val onder die wat val, en die tyd van hulle besoeking sal hulle struikel, sê die Here. Saamskraap, wegraap sal ek hulle, spreek die Here. Daar is geen druiwe aan die wingerdstok, en geen vye aan die vyeboom nie. Ja, die blare verdor. So het ek ook hulle die bestel, wat dwars oor hulle sal gaan. Waarom bly ons sit? Kom by mekaar, en laat ons in die versterkte stede ingaan, en daar omkom, want die Here onse God laat ons omkom, en hy laat ons gewater drink, omdat ons teen die Here gesondig het. Hulle wag op vrede, want daar is niks goeds nie. Op 'n tyd van beterskap, maar kyk, daar is verskrikking. Vandaan af word die gesnuif van die perde gehoor, vir die geluid van die gerinnik van sy perde bewe die hele land, en hulle kom en eet die land op in sy volheid, die stad en die wat daarin woon. Want kyk, ek stuur slange, basiliske, onder julle waar teen daar geen beswering is, en hulle sal julle byt, spreek die Here. Ach, kon ek my maar opvrolik in kommer, my hart is krank in my. Daar is die hulpgeroep van die dogter van my volk uit 'n baie ver land. Is die Here nie in Sion nie? Of is sy koning nie daarin nie? Waarom het hulle my geterg met hul gesneede beelde, met vreemde, nietige afgode? Die oes is verby, die somer is ten einde, en ons is nie verlos. Vanweer die verbreking van die dogter van my volk, is ek gebreek, is ek in rou, verbaasdheid het my aangegryp. Is daar geen balsem in Gilead nie? Of is daar geen geneesheer nie? Want waarom het die genesing van die dogter van my volk nie tot stand gekom nie? Hebreërs hoofstuk 5. Want elke hoëpriester wat uit die mense geneem word, tree ten behoeve van mense op in die dinge wat in betrekking tot God staan, om gawes en offers vir die sondes te bring, as een wat kan saamvoel met die onwetendes en dwalendes, omdat hy self ook met swakheid bevange is. En daarom juis moet hy, net soos vir die volk, so ook vir homself vanweer die sondes offer. En niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy wat deur God geroep word, net soos Aaron. So het Christus ook homself nie verheerlik om hoëpriester te word, maar hy het hom verheerlik wat vir hom gesê, U is my seun, vandag het ek U gegenereer. Soos hy ook op 'n ander plek sê, U is priester vir ewig, volgens die orde van Melchisedek. Hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit die angs, hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het, en nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword, en is deur God genoem 'n hoëpriester volgens die orde van Melchisedek, waaroor ons veel te sê wat swaar is om te verklaar, omdat julle traag geword het om te hoor. Want hoewel julle vanweer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer, en julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys, want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Dankie dat jy by ons ingeskakel het. Ons vertrou dat die woord vir jou tot seën was. Skakel gerus môre in waar ons verder lees in die woord.